Ons gaan nou 'n bietjie hoender vlerkies maak. Hierdie is een van my top gunstelinge. Deel eers begin deur om 'n kleintjie swart peper op die vlerkies te gooi. Ek sit hulle altyd so uit op 'n papier. Dit maak dit maklik vir skoonmaak na die tyd. En ek haal hulle ook uit dat hulle kamertemperatuur raak voordat ek hulle braai. En dan braai hulle vinniger en hulle braai baie makliker. Dan sit ek 'n klein bietjie olie. En hierdie is een van daai goeders wat jy eenvoudig hou omdat die sous wat ons saam met dit gaan maak jou die geur en die smaak moet gee en nie die hoender noodwendig nie. Want hoender op sy eie proef verskriklik lekker. En op die vuur het ek 'n groot gietyster groefpan wat nou al lekker warm geraak het hierso. En al wat ek dan gaan doen is om die vlekkies so op hom te sit en hulle gaan dit nou maar so braai terwyl ons die sous maak. Hierdie is een van die goed wat ek dink op die aarde die meeste onderwaardeer word. Want mense misgis die smaak en die geur wat hierdie ding vir jou gee. Ongelooflik lekker waterig, soet. Interessante manier om dit te sny. Sny hom in die helfte deur. En dan doen ek soeke stukke, soeke wiggie slaai, wat ek in 'n mooi bak pak. Dit. En nou om 'n paar interessante goeders te doen. Klein bietjie dun gesnyde rooi ui. En natuurlik 'n klein bietjie sout, die rooi dit vergeet nie. En ons los dit net so op die snybord vir nou. Terwyl ons die res van die bestanddele gaan voorberei. Lekker vars nektarien, perskes, mosterd en watter vrugte jy gebruik nie, solank dit in seisoen is. Arbeie werk net so goed. En dan 'n heerlike popel of 'n papaja net so in die helfte. Maak seker hy is baie lekker ryp. Want anders is dit nie lekker nie, hy moet so soet as moontlik wees. Dan kan jy dit ook mooi sny. Gewoonlik sorg net tot buffies doen die ding. En dit lyk vreeslik mooi, veral as mense net so hoog sit. Dit is sy eie ding doen. Die druiwe, hulle gooi jy sommer heel op. Dit is amper soos 'n vrugteslaai. Maar ek dink klein bietjie meer interessant en ek dink dit beslis waar hierdie jaar se feesvieringe heen moet gaan. Alternatief en vars en heerlik. Net so. Nou vir 'n bietjie vars kaptevoljander. Een van daai goeders wat jy nie die stingeltjies hoef af te haal nie. Hierdie is waar al jou geur en jou smaak lê, is daar in daai stingeltjie. Rol dit op in 'n bonneltjie en dan gee hom net so 'n lekker vinnige kompliment. En nou wil ek 'n vinnige slaai sousie maak. Ek het gewone dubbeldikte yoghurt hierso, omtrent so 'n koppie daarvan. 'n Lekker rond olyfolie, klein bietjie suurlemoensap. Weer bietjie kruie. En direk binne in ons slaaisous in. En dit word goed gedoen. Maar ek dink soos wat hy is, al wat jy nodig het. Dit is amper so of jy kan dit of bo die slaai sit of soos wat ons nou gaan doen, sit hom aan die kant en dan kan jy jou hoendervlekkies daardeur doen. Swart peper. Lekker baie daarvan. Hier is
de deur. Zo, nou vir die lekker gemarineerde eitjies. Die kan al klaar koel, hy het so effens sag geraak van die suur en van die sout. En dit bring ongelooflik 'n mooi kleur. En maak seker dat die slaai op 'n heel ander plek is. Al wat jy nou moet doen, is wag vir jou hoendervleisies om gaar te raak. En dan bedien jy al die goeders saam. Mense gaan hulle vingers af.